Ons is saam van Jesus in kinders. Dank vir 'n mooi dag wat U ons gegee het. En ons nou nog gesels oor die rigting wat U vir ons lewens gegee het. Dit wat U van ons verwag en elkeen van ons verwag. Vra ek dat U ons harte stil sal maak, Here, dat U ons sal help om die boodskap te hoor, want 'n moeilike onderwerp is om te praat. Vra ek, Here, dat U regtig ons hart sal oopmaak vir die boodskap. Dat ons die stem sal hoor. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Goeiemôre, welkom van my kant af. Het is lekker om jullie om die huis te zien. De vader zit er welkom, ze zien baie welkom en elkeen van jullie. Ik ben kijk en ze zeggen, het is een half gisteren dat ze er nog gaan. Kom je, dat is allemaal van diezelfde woordje, als we allemaal glimlach ogen en blijven. Zoals Engelse kabinet, als ik nou verleden week was, wat ik was, ja, moest ik gezien door die stores en willen en zo. Maar ik kan niet zeggen dat we het ogen hebben. Dus ik ga het voor je net kunnen melden. As vriende, ons is besig met 'n reeks oor die 10 gebooie. En sover in hierdie reeks het ons ontdek dat God vir ons 'n klomp riglyne gegee het, sy woord van hoe hy graag vir ons moet leef. Hierdie 10 riglyne. En ons het ontdek dat dit is nie 10 spesifieke reëls dat jy kom en na nie, dit is beginsels vir die lewe. En wanneer ons dit in ons lewens gaan toepas, gaan ons baie meer sinvolle en betekenisvolle lewens leef. En dis wat God graag van ons wil hê. En ek glo dat wanneer ons hieraan gaan hou, dan gaan ons nie net 'n verskil in ons lewens maak nie, maar dit gaan ook 'n verskil in die hele samelewing maak. Dit gaan die samelewing raak. En ek dink dit is baie duidelik in die een wat ons vanoggend gaan maak. Vanoggend kom ons by nommer 7. En nommer 7 is 'n moeilike een om oor te gesels en dit is jy mag nie egbreek nie. Skryf dan net so 20 vers 1. Nou kom ons begin sommer dadelik met 'n definisie van wat egbreek beteken. Nou egbreek in Engels word adultery. So in kort beteken egbreek dat jy ontrou is aan jou man of jou vrou en net 'n buite-egtelike verhouding met iemand anders buite die huwelik. Dis wat egbreek beteken. In moderne taal praat van 'n affair. En ek gaan sommer die woord gebruik net omdat dit is waaroor ons gaan gesels om 'n affair te hê. Dis is waaroor dit gaan. En die Bybel is baie duidelik oor dat ons getrou moet wees aan ons huweliksmaats. En ons mag nie buite-egtelike seksuele verhoudings met enigiemand anders buite die huwelik hê nie. Nou die beginsel wat hier oorgedra word, as ons dit vat, is, die beginsel is, die huwelik is kosbaar. En ons met hierdie huwelik, met ons net alle koste, moet ons dit bewaar. Dit is waaroor dit gaan, dit is die beginsel wat ons oorgedra word. Nou as ons hierdie beginsel ons lewens gaan toepas, en ons vat dit verder, dan beteken dit, net soveel as ons nie eie huwelik mag uitbreek nie, beteken dit ook dat ons nie in die huwelik mag inbreek. En die Bybel praat oor, op baie verskillende plekke, juist hieroor. Ons kry in 1 Korintiërs 6 vers 18, staan byvoorbeeld, jy hoef niks met seksuele losbandigheid te doen. Elke ander sonde wat 'n mens doen, vind buite sy liggaam plaas. Want iemand wat seksueel losbandig lewe, vergryp hom aan sy eie liggaam. In reg hierdie Bybel lees ons dat seksuele sonde is baie duidelik veroordeel word. Daar is geen twyfel oor waar God hieroor staan. En hierdie gebod, die sewende gebod, staan in verband hiermee. Met al die seksuele losbandigheid en alles wat kan gebeur. Maar weet jy, ek gaan nie vanoggend oor al die verskillende nuances praat en hoe ons hierdie gebod kan toepas op verskillende plekke. Ek gaan baie regtig praat oor een ding en dit is oor affairs, oor buite-egtelike verhoudings. Dit is die aspek waarna ek kyk in vanoggend se diens. Want daar is niks wat familie vinniger kan verdoen as buite-egtelike verhoudings, waar 'n derde persoon in 'n huwelik inkom. En daarom het ek gesê, saam met ons geslag net, trek hy daaroor sal gesels. Nou voordat ek gaan, kom ek sê ek baie duidelik wat die bedoeling van hierdie boodskap is. Die bedoeling is nie om, soos met enige van die ander 10 gebod, enigiemand laat skuldig voel nie. Dis nie om enigiemand, jy weet wat, miskien gestryk het eers in die verlede en besig is om uit te kom en weer te bou en hier om vir dit weer ou koeie storie te grawe. Dit is nie die bedoeling hiervan. Die bedoeling is, omdat dit so 'n groot gevaar is vir gesinne, dat ons almal sal weet, wat is God se riglyn? Wat sê God vir ons almal? Want soos jy sal sien, ons almal is redelik ons. En daarom is hierdie beginsels wat hier oorgedra word, is, hoe kan ons onsself beskerm in die toekoms? Wat moet ons doen? Wat moet ons in plek sit om seker te maak dat ons onsself beskerm teen hierdie gevaar van hierdie ons nie was? Dis wat dit gaan vandag. Dus heel net so veel, dit is om duidelik op ons beginsels te doen. Reg, nou kom ons begin. Hoekom is die huwelik kosbaar? Die huweliksverbond, wat die meeste van ons afgelê, die beloftes ons afgelê ons getrou, die dominee waarskynlik begin met hierdie woorde. Dis die eerste woorde in die huweliksformulier, sê as volg: die huwelik is deur God ingestel.
toe hy in die begin gesê, dis nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom iemand maak wat hom kan help, sy gelyke. So het hy as man en vrou geskep om mekaar as huweliksmaats aan te vul en by te staan. Om so deur die Here verenig te wees is 'n voorreg, 'n vreugde en 'n verantwoordelikheid. Die huwelik is 'n regte eenheid waar daar geen plek vir 'n derde persoon is nie. Hierdie eenheid is die diep geheim van 'n gelukkige lewe, die grondslag van 'n gesonde gesinslewe en die hoeksteen vir 'n stabiele samelewing. Egpare wat in God 'n eenheid geluk en toekoms vind en wat hul lewe inrig onder heerskappy van sy woord en gees, is vir mekaar, vir 'n familie, die kerk en die samelewing 'n vreugde, 'n krag en 'n inspirasie. Dis die woord, dis hoe die huweliksformulier begin. Hier staan dat die huwelik kom van God af. Dis iets wat deur God ingestel is. Dis ook wat kosbaar is. En dit sê dat as die huwelik gesond is, dan is dit ook die kern van 'n gesonde samelewing. Alles het onderkring. Dis veronderstel om 'n plek te wees waar ons mekaar volkome aanvaar, waar ons net onsself kan wees, ervaar ons vir wie ons is, sonder dat ons die vrees vir verwerping het. Dis bang is dat iemand ons daar kan verwerp. En wanneer ons die huwelik sien as kosbaar, wanneer ons dit sien as 'n plek waar ons mekaar met respek kan behandel, waar eerlik kan behandel, liefde teenoor mekaar kan bewys, vriende, dan is die huwelik een van die grootste gawes wat God aan ons gegee. Nie net aan elkeen van ons in die huwelik staan, maar ook aan die mense om ons. Want ek glo dat die grootste geskenk wat ouers vir hulle kinders kan gee, is 'n gesonde huwelik. Want wanneer die huwelik gesond is 'n gesin ook gewoonlik gesond. En wanneer die gesin gesond is, het dit 'n positiewe invloed op die gemeenskap. En wanneer die gemeenskap gesond is, het dit 'n positiewe invloed op die samelewing. So vriende, wanneer ons hierdie gebod ernstig gaan neem en hiervolgens gaan begin leef, dan glo ek het 'n positiewe invloed op die hele wêreld. En dit is ook wat so belangrik is. Maar ongelukkig is die teenoorgestelde ook waar. En dit is dat wanneer die huwelik nie as kosbaar geag word, wanneer mense uit die huwelik uitbreek, wanneer hulle affairs en wanneer hulle losbandig leef, dan is die gevolge daarvan vernietiging. Dit los stukkende mense langs die pad. In Spreuke 6 vers 32 staan daar, maar 'n man wat oorspel pleeg, moet van sy verstand af wees. Iemand wat dit doen, verwoes sy lewe. Ek wil net sê, baie van die tekste is manlik, man of vrou. Julle kan nou lees, dit is inklusief. So wat ek al, daar staan al so 'n paar van hulle wat ek nou gaan is man of vrou. So vriende, so iemand verwoes nie net sy eie lewe nie, of haar eie lewe nie, maar ook die van ander. En die seer kan jare om gesond te word. En as jy wonder oor wat die gevolge is, want so praat maar net met iemand wat daardeur is. Hoor die seer wat in hulle leef. En jy sal weet hoe groot impak vir gemeenskap. Ons praat met iemand wat wie sy ouers jare gelede, wat nou al volwasse is en wat jare gelede daardeur is. Nooit iets aangedoen het, nooit daardeur gewerk en waar die gesin in mekaar gesteek is. En jy sal hoor hoe diep die seer kan gaan. Nou statistiek sê ons dat 2/3 van alle huwelike waar 'n buite-egtelike verhouding was, eindig in egskeiding. En ons almal weet wat die geweldige negatiewe impak van 'n egskeiding is op 'n gesin. 2/3 van die gesinne wat daardeur is, eindig so. Nou, dikwels gebeur dat mense wat in 'n affair is, of deur 'n affair gaan, het die idee dat die gras aan die kant van die boom groen is. En baie keer los hulle 'n man of 'n vrou om te wees, te trou saam met hierdie ander persoon, of met die ander persoon, die derde persoon te trou. Nou, onlangs navorsing sê vir ons dat van hierdie huwelike, wat gevestig is of gebou is op ontrouheid, waar op twee ontrou was, en dan gaan hulle in die huwelik in ontrou. Sê die egskeidingsyfer vir sulke families is 75%. So dis nie regtig 'n baie goeie basis vir 'n langtermynverhouding. Dis nie 'n goeie manier om 'n langtermynverhouding in elk geval te kry. Nou die van julle wat dalk sit en redelik onskuldig is en redelik naïef is en nog nooit met iemand gesels wat hy vir gehad, nie gedink iets het goed gebeur nie. Julle sit wonder miskien maar is dit regtig met die wêreld maar oor gesels. Hoe groot probleem is dit nou eintlik? Nou ek gaan navorsing doen. Ek gaan kyk maar wat se statistieke is. Moeilik om statistieke oor te kry want ek dink die meeste statistieke te kry, maar van verskillende surveys wat gedoen is, steekproewe wat gedoen is. En lyk dit vir my min of meer of die mans, die getroude mans, die egbreeksyfer, mense wat buite-egtelike verhouding het, lê tussen 50 en 55%.
En vir vroue lê dit net so 'n bietjie minder, tussen 35 en 45% vir vroue. Nou ek weet nie of hierdie statistieke waar is nie, maar dit beteken rolweg die helfte van alle getroude mense iewers na vrou weer hier. Dit is nog verskoning. En ek het gedink maar, sjoe, wat van die kerk? Hoe is dit miskien anders in die kerk? En toen kyk ek Christianity Today, dit is so 'n paar jaar gelede. En dis 'n Christelike tydskrif, die mense wat ek weet nie, hulle het vasgestel in gelowiges in die kerk, hoeveel mense is daar wat zoiets is? Die syfers 23%. Dit beteken dat 'n kwart. So dit beteken omtrent 1 in 4 van ons statisties gesproke. 1 in 4 in elke kerk is al die of is bezig om. En daarom is dit nogal 'n redelijk ernstige saak. Die punt wat ek maak is dat dit is ernstig teken. Dis iets wat ons oor moet gesels. Want ek baie kleine mense se lewens veroorsaak. Dan moet ons 'n slag reg daaroor praat. Maar die goeie nuus, vriende, is dat in God se woord is daar baie duidelike riglyne vir ons. Hoe om onsself veilig te hou in die toekoms. Hoe om onsself te bewaar teen die toekoms. En dis waar ons gaan kyk. Nou voordat ek met julle gaan deel hoe om dit te doen, moet julle drie goedes met julle deel. Ons gaan baie prakties maak. Maar daar is 'n sekerige in Amerika met die naam van Dr. Frank Pittman. En hy is 'n expert op die gebied van ontrouheid en huwelik. En hy boek het daaroor geskryf. En hy sê dat die meeste affairs vind plaas in een van twee kontekste. Dis of in 'n sosiale konteks, jy weet iets soos 'n sportklub of die kerk of 'n vriendekring. Dis die een konteks. Die ander konteks is by die werk. Gewoonlik een van die twee. So die meeste affairs voorkom. En volgens hom en ander navorsing wat ek gedoen het, wat ek opgelees het, kom die meeste affairs op 'n vriendskap. Ons gewoonlik eers 'n vriendskap en dan ontwikkel dit verder. Nou, vriende, dit beteken nie vriendskap vir my. Vriendskap is belangrik. Dis 'n groot deel van die lewe en ons moet in vriendskap staan. Maar miskien moet jy vir jouself, en dis waar die vraag, ek wil vir jou vinnig 'n paar vrae vra wat jy vir jouself moet antwoord. As jy in die huwelik staan en jy kom agter dat daar iemand is, miskien by jou werk, iemand van die teenoorgestelde geslag aan wie jy te naby gekom het, of wat jy agterkom, jy kom redelik naby aan hierdie persoon. En ek vra, dink net gou vinnig aan daai persoon en antwoord die volgende 3 vrae. Net met 'n ja of nee, hart nie, net sak in jou binneste, antwoord gou vinnig. So die eerste ene is, is julle gesprekke soms baie persoonlik? Tweede vraag, deel jy dikwels negatiewe details oor jou eie lewe met hulle? Of deel hulle dalk van hulle lewe, negatiewe aspekte daarvan met jou? Sien nou, net kosbaar is paar daai is dat baie keer as iemand negatiewe aspekte van die lewe deel is, en jy is in teenoorgestelde geslag, en jy is nie berader nie, is die geneigdheid daarom amper te voel, maar jy sal nie so laat. So dit is ook dit 'n kwesbare deel is. Dan die derde vraag, praat julle soms met mekaar en ons 'n seksuele ondertoon in julle gesprek? Net jy sal weet wat jy daar geantwoord het, maar as jy ja geantwoord het op hierdie vraag, dan is jy intens besig om in 'n verkeerde rigting te gaan met hierdie vraag. Dis 'n gevaarteken. Kom ek vra vir jou 'n ander vraag, net een vraag. Weer 'n ja of nee vraag vir jouself moet antwoord. Sou jy gemaklik daarmee wees as jou man of vrou by jou was in daai gesprek of in daai oomblikke wat jy het met daai persoon? As jou antwoord nee is op daai vraag, vriend, dan is jy besig met vuur te speel. En dan moet jy miskien ekstra baie luister wat ek nou volgende gaan sê. Van hierdie riglyne wat ek kan doen. So is net 'n manier om vir jou te sê, is jy in die gevaarzone of nie? Vir jouself moet vasstel. So kom ons gaan begin by riglyne. Nommer 1, volg God se riglyne. Nou wat ook al in die verlede met jou mag gebeur, waar jy ook al mag staan in terme van hierdie gebod, wil ek jou uitnooi om vandag besluit. Neem vandag die besluit dat jy God se riglyne die riglyne vir jou lewe gaan maak. Vir die toekoms verder. En vriend, dit beteken dat jy saam met sy vergifnis wat hy gee, en saam met sy versorging, en saam met sy leiding wat hy gee, dat jy ook sal aanvaar wat hy sê in verband met huwelik en seksualiteit. Dat hierdie twee is onlosmaaklik aan mekaar verbind. Dit is nie bedoel vir buite hier. Dit is onlosmaaklik aan mekaar verbind. Psalm 119 skep ons duidelik, hoe kan jy jong mense lewe skoon hou? Deur om te hou aan die woord. As jy die lewe in oorvloed wil ervaar, as jy jou in God se riglyne en sy woord, dit van hy vir ons hier kom gee, as jy daarin wil hou, dan is echt om 'n affair te doen.
nie 'n opsie. Vriende, egbreek, adultery, is onder geen omstandighede aanvaarbaar. Maak nie saak wat jou agtergrond is nie, maak saak hoe seer jy gekry het in die verlede nie. Maak nie saak of jou man of vrou nie in jou behoeftes voorsien nie. Maak nie saak of jy alleen voel nie. Maak nie saak watter verskoning jy kan dink om te gebruik nie. Dit is nooit aanvaarbaar vir God. God is baie duidelik daaroor in sy woord. Daar is geen uitsonderings. In Spreuke 5, vers 15 staan daar: jy het toch self 'n vrou, jy het toch self 'n put met water. Drink die stroom uit jou eie fontein, moet jy fonteine dan ook die wêreld volloop. Jou stroom water oral heen vloei. Hulle is toch net joune, en jy sal nie met 'n ander wil deel nie. Nou ek sê man, vrou, ruil, en self wat vir jou van toepassing is, hierdie versies. Dis nie 'n voorstel nie, vriende. Dis 'n opdrag. As ons sinvol wil leef, moet ons dit eenvoudig nakom. Jy weet, een van die heel beste maniere om dit ons eie te maak, om hierdie riglyne in ons eie lewens toe te pas, is om jouself in die openbaar hieraan te verbind. Herbevestig vir jou maat wat die besluit is wat jy geneem het. Dat jy met God se genade, dat jy ongeag wat al gebeur het, vandag getrou sal wees aan jou maat. Ongeag wat in die huwelik mag gebeur, ongeag hoe jy mag voel by tye, hoe moedeloos jy mag voel, ongeag enigiets wat hulle mag sê of doen of hoe hulle jou behandel, jy gaan getrou bly. Dis 'n keuse wat jy maak. Vriende, alles kom neer op 'n keuse. Elkeen van ons kan daai keuse maak. Ons getrou gaan bly, al dan nie. As jy jou huwelik wil vryhou van 'n fetish in die toekoms, is dit eenvoudig die eerste stap wat jy moet neem. Om jou weer nie aan te verbind, om getrou te wees in die huwelik. Miskien moet jy selfs verder gaan. Miskien moet jy dit duidelik maak vir jou vriende. Miskien moet jy dit duidelik maak in jou selgroep. Miskien moet jy by jou werk sê dat jy getrou gaan wees aan jou maat. Daar moet geen twyfel wees waar jy staan in verband met hierdie saak. Hulle moet weet jy is 100% daartoe committed om getrou te wees aan jou huweliksmaat. Dat jy van die mark af is. Jy is nie meer beskikbaar. Jy is nie meer op mark. Jy het een persoon aan wie jy committed is. En dit is wat jy wil besluit om te doen. Maar vriende, dit gaan baie druk op jou plaas as jy dit wyd verkondig. Mense gaan jou dophou. Jy dophou hoe jy teenoor ander mense optree. Maar vriende, as dit is wat het gaan verg, om volgens God se riglyne te leef, as dit jou gaan veilig hou, is dit oor en oor jy moet te werk. Dit alles begin by 'n besluit wat 'n mens neem. En ons moet maniere kry om onsself van hierdie besluit te herinner. Sit 'n foto van jou huweliksmaat op jou lesenaar, op die agtergrond van jou rekenaarskerm. Heg weer betekenis in jou ring. Dra dit. Kyk dan na. Verskillende omstandighede. En onthou wat dit beteken. Dat jy voor God aan hierdie persoon verbind en onderhou. Hou dit weer. Nou, so die eerste een is, ons moet self weer opnuut verbind aan God se riglyne en ons moet bekend word. Ons moet dit vir ons maat ook sê. Reg, die tweede stap, is werk aan jou huwelik. Nou vriende, onder geen omstandighede is dit 'n verskoning nie, maar mense wat skuldig is aan egbreek, hulle sê dit ons vir jou, maar hulle was ongelukkig in hulle huwelik. Nou, al kan ons nie as 'n verskoning gebruik nie, dis nie 'n rede hoekom die mens egbreek pleeg nie, maar tog gee vir ons 'n leidraad van wat ons kan doen om te keer dat dit in die toekoms gebeur. Wat ons moet doen om onsself te beskerm teen sulke verhoudings. Vriend, moet nie dink dat jy niks aandag aan jou man of jou vrou kan gee, dat jy die huwelik steeds sterk gaan wees. Dit gaan nie gebeur. Jy mens kan nie jou tuin los en verwag dat jou grasveld pragtig gaan wees. Dit gaan nie gebeur. Nie wat ek sê, so baie nog julle soos ek, wat my tuin los en dink dit gaan mooi wees. Dit gaan nie gebeur nie. Jy moet aandag daaraan gee. Jy kan nie jou huis los en verwag dat alles mooi netjies weggepak en skoon gaan wees nie. Dit gaan nie gebeur as jy iets aan doen nie, maar weet julle, wanneer ek met mense gesels, dan kom ek baie keer agter dat in hulle huwelik, dink hulle kan dit net los en dit sal oukei wees. En hulle moes nou jare gelede getrou en jy weet, nou gaan hulle maar aan met hulle lewens, dit sal fyn wees. Dit werk nie so nie. Mens moet aandag aan jou huwelik gee, jy moet daar gereeld daaraan werk. En as jy daar gaan werk en dit gaan groei, en dit gaan ontwikkel, dan gaan die aanloklikheid van buite-egtelike verhoudings baie belangrijk wees. Baie belangrijk.
Vriende, wat dikwels gebeur in die huwelik, is dat een of albei persone soms op 'n dag ontnigter word. Hulle word ontnigter en hulle voel vir hulle, maar hulle is eintlik om die bos gelei, want hierdie persone weer nog getrou het, hulle voldoen nie aan behoeftes nie. Ja, dan al die behoeftes en begeertes wat hy in hulle lewens het, en hierdie persoon, hulle voldoen nie daaraan nie. En hoe meer hulle verwag dat die ander persoon na hulle uitreik en hulle behoeftes voldoen, hoe minder gebeur het. En dan raak ons dan vind speletjie plaas. En speletjie is, ek sal dit of dat doen, as hy of sy eers dit of dat. En dan wag albei vir die ander persoon om die eerste skuif te doen. En hoe meer hulle waag, hoe meer doen nie enige iets nie, en hoe meer dryf hulle van mekaar af weg, tot op 'n dag by jou dan drink kom. Dit is oké. Julle het miskien al mense ontmoet met wie dit gebeur, ek het nog met baie mense gepraat wat hierdie is, wat my sê, jy weet hulle, net op 'n stadium, op 'n dag wat dan kom het, en nou is hulle ver uit mekaar. Maar die een verwag van die ander om in hulle behoeftes te voorsien. En dan gebeur dit nie, en dan is dit ongelukkig. Jy weet, ons nog 'n expert op die huwelik, Dr. Willard Hardy, sy berader in Amerika, en hy het daar 1000 paartjies gekyk, met wie hy gewerk het hierdie jare. En hy het 'n lys saamgestel van die top 5 behoeftes van mans en die top 5 behoeftes van vroue in die huwelik. En volgens hom, en ek gaan aanhaal wat hierdie lys is, jy kan daar so sien. Hy sê, vir mans is dit van nommer 1 tot 5 is die volgende, die top 5 behoeftes is, nommer 1, sexual fulfillment. Nommer 2, recreational companionship. 3, an attractive spouse. Domestic support. Admiration. Dis die top 5 van mans, gemiddeld. Top 5 van vroue is nommer 1, affection. Nommer 2, conversation. Nommer 3, honesty and openness. Nommer 4, financial support. Nommer 5, family commitment. Nou vriende, sien julle enige ooreenkomste tussen hierdie lys? Nee, dis hier 'n punt, daar is nie ooreenkomste nie. Mans en vroue het totaal verskillende verwagtinge, totaal verskillende behoeftes na die huwelik toe. En as hulle verbaas, as dan hulle behoeftes voorsien word. En vriende, nou, dit is nou nog net die gemiddeld. As ek nou nog elkeen van julle vat en ek vra, wat is julle behoeftes in die huwelik, dan gaan dit heeltemal anders nog wees. As jy met individue werk, jy kan dink, dat is almal bring verskillende goed, dit is almal verskillende verwagtinge. Mense gaan in die huwelik in en verwag dat hierdie ander persoon nou gaan voldoen aan hierdie sekere behoeftes. En as dit nie gebeur nie, dan is hulle geskok. En dikwels is die veronderstel dat jou maat nie tog dieselfde behoeftes as jy moet hê, so die mans fokus op daai deel, jy weet, en hulle doen dieselfde, en dan dink die vrouens moet nou gelukkig wees, en dan is dit nie so nie, of die vrouens fokus net op hierdie deel, doen dieselfde vir die mans, dan bring dit nie geluk. Die mense reageer nie positief daarop die ander persoon. Nou die oplossing hiervoor, vriende, is eintlik baie eenvoudig. En dit is dat ons baie hard daaraan moet werk, om presies vas te stel wat ons huweliksmaats se behoeftes is. En dan moet ons alles doen wat ons kan om daar te voldoen. Ons moet alles doen wat ons kan om ons huweliksmaats se behoeftes te voorsien, daar te voldoen. Spreuke 27 vers 23 staan, sorg dat jy weet wat jou kleinvee nodig het. Gee aandag aan jou veetroppe. Weet wat jou man of jou vrou nodig het. En gee aandag daaraan. Fokus daarop. Doen wat nodig is. Nou vriend, ek sal graag baie meer tyd hier los van ek eintlik ek het behoefte om op 'n stadium 'n seminarie oor te hou, 'n lekker huwelik seminar, ons lekker hieroor kan gesels en hieraan kan werk. Want dit is baie belangrik as ons huwelik sal werk. Maar kom ek gee gou vir julle net een kernwaarheid oor die huwelik. Nou vriende, dis die sleutel wat die verstaan van die huwelik vir jou kan omkeer. En ek glo dat as gelowiges hierdie een ding gaan begryp en hierdie een ding in hulle lewens gaan toepas, dat dit huwelik, verhoudingsmaats staan, radikaal kan verander. As jy niks anders onthou, dan wat ek vandag gesê, nou net hierdie een. Sleutel tot 'n gelukkige huwelik. Sê jy hier nog? Yes. Luister mooi. Die huwelik is nie die plek waar jy gaan om liefde te kry. Die huwelik is die plek waar jy gaan om liefde te gee. Kom ek sê dit weer. Dis die sleutel. Die huwelik is nie die plek waar jy gaan om liefde te kry. Dis die plek waar jy gaan om liefde te gee. Dis die doel van die huwelik. Dis die sleutel tot 'n gesonde huwelik. Dis van hier op ingestel is. Net kyk maar, wie gaan my behoeftes voorsien? Hoe gaan hulle na my kyk?
Hoe kan ek dien? Hoe kan ek in daai persoon, wat God vir my gegee het, sy behoeftes voorsien? As jy dit die fokus maak van jou huwelik, vriende, gaan dit radikaal doen. Maak nie saak waar jy is. Nee. As jy wil hê dat jou huwelik sterk moet staan, dan moet jy daaraan werk. En die manier wat jy daaraan werk, is om doelbewus aandag te gee aan jou maats behoeftes. Luister doelbewus na jou man of jou vrou. Wees doelbewus in die manier waarop jy liefde teenoor wil uitdruk. Moenie dink dat jy kan aangaan met jou lewe en iewers gaan jy tyd oor hê om met jou man of jou vrou te spandeer. Dit gaan nie gebeur nie, daar's te veel goed, ons almal is te besig. Skep die leertyd met jou man of jou vrou voor die tyd, voordat jy al hierdie ander goed inpak. Pas. En besluit om tyd met hulle te spandeer. Besluit om julle vriendskap te werk, om te gesels met hulle. Werk doelbewus in jou verhouding en dit sal groei. En wanneer dit groei, en wanneer dit ontwikkel, en wanneer dit 'n plek van geborgenheid word, vriend, dan die versoeking van buite-egtelike verhoudings drasties af. Gaan drasties af. Wanneer dan plek het is. Ons kom by die derde voorstel wat ek het vir julle. Vermy versoekings. Egbreek gebeur iemand per ongeluk nie vir. Dit begin gewoonlik lank voor die tyd in 'n mens se gedagtes. En Jakobus staan nog, maar 'n mens moet verlei deur sy eie begeertes van aanlok en saamsteek. Daarna as die begeertes van vrug geraak het, bring dit die sonde voort. En as die sonde ryp geword het, loop dit uit op die dood. Vriende, waarom mens gereeld dink, is wat jy sal voel. En jy voel is wie jy gaan opdoen. Gaan nie dade wys. Maar weet jy, ek dink die meeste van ons nie altyd ons gedagtes baie ernstig op. Ons dink is okay om allerlei flieks te kyk, of jy weet allerlei TV-programme te kyk, of allerlei gesprekke met mense te hê. Dit sal gaan geen invloed op ons hê nie. Vriende, dit is nie waar nie. Kom ek stel dit andersom. Ek gaan my punt illustreer. Misschien het jy al gehoor dat daar baie sportsterre is, of mense wat uitstekend is met musiek, wat voordat hulle die solo gaan lewer, of voordat hulle op baie sportveld uitgaan, dat hulle visualiseer. Hulle sien die wedstryd in hulle gedagtes, voordat dit gebeur. Hulle sien die solo wat hulle lewer, voordat dit gebeur. En die rede is, mense brein kan nie onderskei, is iets wat jy raar, jou baie sterk visualiseer, wat jy baie sterk indink en dit wat regtig gebeur het. So wat gebeur is, wanneer hulle uiteindelik aan 'n wedstryd speel, maar musiek maak, dan is die brein al lankal aan gewoon. Dan is die skade nie meer so erg oor nie, want hulle sal gewoon aan. Dis iets wat overal in hulle gedagtes deurgegaan het. So dit is baie makliker as jy daar die raak op plaas vind. Nou vriende, dis 'n baie kragtige ding te gebruik. Ek dink sportsterre sal vir julle sê, dis baie kragtig om dit te doen. Maar vriende, weet jy, as jy die positiewe kant daar waar is, dat is die negatieve kant daar net so waar. En om die waarheid te sê, toe Jesus oor hierdie geword gemaak, toe het hy dit aangemaak. Hoor wat sê hy daar, oor egbreek, in Matteus 5, hy sê, julle het gehoor en al gesê, as jy mag nie egbreek pleeg nie, maar ek sê vir julle, elkeen wat na 'n vrou kyk en haar begeer, het reeds in sy hart met haar egbreek gepleeg. Dis 'n moeilike een hierdie vriende. Dis harde woorde wat Jesus sê. Hy sê jou gedagtes is nie so onskuldig as wat jy dink nie. En wat jy gaan insit is wat jy gaan uitkry. As jy jouself gaan vul met goeie positiewe gedagtes oor jou huwelik, oor hoe om die beste maat te wees vir jou lewensmaat, hoe om 'n goeie man of vrou te wees, hoe om God se standaarde in jou lewe toe te pas in alles wat jy doen, dan is dit wat jou lewe gaan weerspieël. Dis wat gaan uitkom. As jy gaan vul met God se woord, gaan dit uitkom in jou gedrag, in wat jy doen. Maar vriende, as jy jou gedagtes gaan vul, daai wel is wat daar is, gaan aanblaas in dit waarna jy kyk, in dit waarna jy luister, in dit waarna jy jou tyd spandeer, dan gaan dit ook in die lewe afloop. Dan gaan dit uitkom. Ek moet nie 'n fout maak, vriende, die geleentheid om hierdie gebod te oortree, gaan kom. Dit gaan kom. En dit wat jy ingesit het, na die tyd voor die tyd, dis waarop jy gaan reageer. Dis wat gaan uitkom, wanneer jy in daai posisie is. 2 Timoteus 2, vers 22 sê,
Vermy die begeertes wat die jong mense gevaar bring, en streef na opregtheid, geloof, liefde en vrede, saam met almal wat dit rein na die Here aanroep. Vriende, wanneer kom by versoekings, wanneer kom by affairs, het die Bybel 'n baie goeie goue reël. Een woord: hartlik. Hartlik, so vinnig as jy kan, so ver as wat jy kan van dit af, van die versoeking af. Moenie dink jy is sterk genoeg om dit aan te doen. Moenie dink jy is die wonderlike geestelike mense wat kan sterk staan as die versoekings kom nie. Vriende, dis beter om weg te hardloop en nog steeds 'n goeie geestelike sterk mense wees na die tyd, as wat jy dink jy gaan jouself toets daarin. In Genesis 39, dit is baie interessant verhaal. Julle ken dit seker van Josef. Josef en Potifar se vrou. Nou, Josef was jong. Hy was ekelopend, hy was in 'n vreemde land, ver van enigiemand wat hom geken het. En hy het al die verskonings gehad wat hy kon dit. Hy het nie 'n baie goeie agtergrond gehad nie. Sy kinders daar was nie so goed nie. Hy sou kom deur sy broers as 'n slaaf. En hier leef hy in 'n vreemde land as 'n slaaf. Jy weet, hy was in 'n tronk vir lank opgesluit en so. En hier kom sy baas se vrou, Potifar se vrou. En sy bied haarself ook aan. En sy wil 'n affaire met hom. Nou, hy is 'n jong man met al die begeertes van 'n jong man, 10 teen 1. En wat doen hy? Hy hardloop so vinnig as hy kan, so ver as wat hy kan van haar af weg. En vriende, dis wat ons veronderstel is om te doen wanneer daar versoekings kom. Moenie dink jy is sterk genoeg om te hanteer. Sorg dat jy wegkom van die versoekings af. Jy sien, ons 'n baie natuurlike verloop van versoekings. Stap 1, die versoeking kom, jy sien die versoeking. Stap 2, jy staan vir 'n keuse. Jy fokus op die versoeking, of jy hardloop van dit af weg. Dis waar die keuse kom. As jy daarop fokus, jy begin daaroor dink, jy begin bietjie meer dink oor die versoeking, dan kom stap 3 baie vinnig, en dit is dat jy dit vir jouself regverdig. Jy rasionaliseer dit. En voor jy kan kry, begin jy verskonings maak. En dan kom stap 5. Jy val vir versoeking. Ons moet die monster doodmaak, terwyl hy klein is. Ons moet so vinnig as moontlik keer. Want as hy eers groot geword, dan is dit baie moeilik om te keer. Stop het so gauw as moontlik. Beskerm jou gedagtes, beskerm wat jy inlaat, vriende. En moenie jouself in situasies sit waar jy weet jy kan in die versoeking kom. As jy nie gebrand wil word, jy bly weg van die brandnetels af. Jy weet, Jesus het ons gebed geleer, hy het ons Vader gebed ons geleer. In die gebed sê hy hier op bid, luis en luis, dat sy nie in versoeking kom. Maar soms gebeur dit ook, dat ons wel in die versoeking kom, die versoekings daar is. Maar dan is al wonderlike vers. 1 Korintiërs 10 vers 13. Geen versoeking wat meer is as wat mens kan weerstaan het in oorval. God is getrou. Hy sal nie toelaat dat jy moeilike kragte versoek word. As die versoeking kom, sal hy ook die uitkoms gee, sodat jy dit kan weerstaan. Vriende, God sal die uitkoms gee. Maar elkeen van ons het dan 'n keuse of ons sal gaan reageer, of ons gaan, wat ons gaan doen, of ons gaan weghardloop, of dan gaan bly. Ons moet 'n keuse maak, dis ons verantwoordelikheid. Ons gaan kies of ons die pad van die versoeking gaan loop, of ons gaan weggaan. En vriende, dis hoekom ons so noodsaaklik is, dat ons almal sal leer, wat ons eie swakpunte is. Ons almal het swakpunte. Ons almal het sekere situasies waar ons meer kwesbaar is. Kijk jy wanneer ons moeg is ons meer kwesbaar. Partykeer is, dit kan ook wees dat jy baie op besigheidstrips gaan, dalk is dit jou kwesbaar. Miskien is dit dat jy laat aan die werk, miskien is dit die plek waar jy kwesbaar is. Stel vas, wanneer is jy op jou kwesbaarste? Stel op die plek om jouself te beskerm. En die van julle wat dalk is, julle is oké. Julle kan sommer val vir versoeking. Hoor net wat sê die versie net voor dit. 1 Korintiërs 10 vers 12 sê, daarom wanneer dat hy staan, moet oppas, dat hy nie val. Net so, kan hy enige van ons gedoen. Nie een van ons is immuun. Nie een van ons is immuun hier teen die vriende. Ons bedek onsself baie maklik. Dink baie keer nie, wat is dan met ons gebeur. Maar weet julle, onder die regte, of miskien sê die verkeerde omstandighede, kan enige een van ons hierdie gebod oortree. En vriend, dis ook so noodsaaklik is dat ons harte sal beskerm. Dat ons sekere standaarde, sekere riglyne in ons lewens moet sit, waar volgens ons besluit, want hier volgens gaan ons leef. En dan daarby hou. Vriend, dit verg baie meer as goeie bedoelings om suiwer te bly. Dit verg
'n plan, 'n spesifieke plan van aksie wat ons moet maak. Wanneer jy weg is van my versoeking na self, dis wanneer jy die plan moet maak. Die beste plan is om my versoeking te smoor in die kiem, so gou as wat hy opkom, en so gou as wat hy sal wegkom. Moet nie in jou gedagtes plek maak, stop het so vinnig as moontlik. So vriend, as jy seker wil maak dat affairs, buite-egtelike verhoudings, egbreek, wat jy nog wil doen, nie in die toekoms 'n invloed op jou huwelik, op jou gesin gaan hê, en jou gesin gaan verwoes, maak seker dat jy hierdie 3 besluite neem. En neem het vandag, terwyl ons hier sit by mekaar, maar dan nie die ander versoekings is. Kom ons neem het vandag, nommer 1, besluit om God se riglyne vir jou lewe te volg. Doen dit vandag. Nommer 2, besluit om in jou huwelik te werk. Besluit wat jy gedoen, wat jy plan van aksie is, hoe jy aan jou huwelik gaan werk, wat se boeke jy moet lees. So nie weet wat jy moet lees of wat jy moet doen, kom gesels met my. As jy ernstig verloor is en die naam, kom gesels met my, dan leer ons nie. Nommer 3, besluit om versoekings te vermy. En as ek kom, en ek gaan kom, smoor dit die kiem en kom weg, waarvan so gas moet. Reg, nou wil ek gepraat met die van julle wat miskien vanoggend hier sit en geweldig skuldig voel. Miskien skuldig voel oor iets wat in die verlede gebeur het, of dalk skuldig voel oor iets wat besig is om te gebeur in jou lewe. Maar ek wil net vir jou baie duidelik sê dat God se genade, dat sy vergifnis vir elkeen van julle is. As jy nog nie die sondes bely het nie, doen dit vandag. En aanvaar God se vergifnis vir jou. Dat is ook vir jou, bedoel is vir elkeen van ons bedoel. Vriende, jy weet egbreek of enige ander sonde. Dit geld vir al die 10 gebooie, dit geld vir alles wat God in sy Bybel sê, enige rigting wat ons repeteer. Dit hoef nie die laaste woord in ons lewens te hê. Dis hoekom Jesus aan die kruis gesterf het. Sodat sonde nie langer die laaste woord in ons lewens gaan hê. Om hierdie gebod te oortree, hoef nie die doodsvonnis vir 'n huwelik te wees. Ons het 'n keuse daarin. Dit hoef nie die doodsvonnis vir 'n huwelik te wees nie. Maar dit kan die draaipunt wees in 'n huwelik en 'n gesinslewe. Kan die draaipunt wees nadat ek maar God, nadat ek mekaar, dat weet jy verder gaan loop en die toekoms sal ingaan. Hoe reg in liefde te leef teenoor mekaar en wat dit beteken vir 'n gesin. En God se genade is ook vir jou, vir elkeen van julle. En julle gesin, en julle huweliksmaats. Waarom wat seker in die proses vir elkeen. En in Johannes 1:9 staan, maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. God sê as jy dit bely, is dit reg. Hy het vergewe. Dis nie verlede. Dis klaar. Julle weet, een van die helde in die Bybel, een van my persoonlike helde, seker beginsel karakter in die Bybel, is Dawid. En Dawid was 'n egbreker. Maar tog het God hom 'n man aan sy hart genoem. God het hom nie 'n man aan sy hart genoem omdat hy sonde gedoen het nie. Hy het hom so genoem omdat hy berou gehad het, omdat hy besef het, wat sy foute gemaak het, en teruggekeer na God. Hy besef hoe kwesbaar hy is. En hy het in God sy krag gekry. En in die Nuwe Testament sien ons hoe hulle eenmaal 'n vrou na Jesus toe gebring het, wat oorspel gepreek het, sy is op 40 dae betrap. En toe bring hom in die gedagte dat Jesus sou veroordeel, en dat hy sou sê, ja, oké, stenig haar, gooi haar dood met klippe, oor wat sy gedoen het. Dis die regte ding om te doen. Maar Jesus sê, jy wat skuldig, al wat onskuldig is, dan eerst die klippe, of gooi die ding. Toe die oude loop allemaal weg. En Jesus draai na toe en hy vergewe haar. Hy vergewe haar wat sy gedoen het. Dis uit die verlede uit, dis weggevat. Maar dan sê hy verder van, moenie lang sonde. Hou nou op daarmee, met dit wat jy gedoen het. Stop dit. So kom ek sê het baie reg, vriende. God se vergifnis en sy is vir elkeen van julle bedoel. Stel myself ook te vergewe. Maar terselfdertyd is God se opdrag ook baie baie. En dit is, moenie daarmee daarmee voortgaan. Moenie daarmee voortgaan. Volg hierdie rigting. Kom weg van die verskillende te werk kry. Fokus nou op 100% getrou te wees in die
leef hier volgens. So vriende, kom ek gee 6 vinnige stappe vir die van julle wat dalk vasgevang is nog in so 'n verhouding, en nie weet hoe om uit te kom nie, of miskien wat baie vinnig op pad, so julle afgekom het julle ja geantwoord op my eerste paar vragies, wat ek gevra het, julle voel julle is in so 'n verhouding waar julle, miskien, dis nog nie daar nie, maar dis vinnig op pad so, hoe moet julle daar uitkom, wat moet julle doen? 6 vinnige stappe. Nommer 1, bely jou sonde voor God, en aanvaar sy vergifnis. Nommer 2, stap 2, beëindig die verhouding onmiddellik. Moenie uitstel. As God stem gehoor het, en jy is besig om met vuur te speel, blus dit dadelik. Moenie wag. Nommer 3, vermy kontak met ander persoon. Vriende, jy kan nie net vriende wees, as jy 'n affair met iemand vat. Stop alle dinge, stop alle kaartjies, stop alle SMS'e, stop alle ontmoetings, en as die persoon jou aanhou bel, leer om die telefoon neer te sit. As hulle aanhou om vir jou SMS'e te stuur, verander jou nommer. Gooi jou selfoon weg as jy moet. Verander weg as jy dit moet doen. Maar vriende, doen wat jy ook al moet doen, om jouself in die lewe te beskerm, en veilig te hou. Stap 4, bely jou sonde teenoor jou moeder. Kan klein. Stap 5, sit 'n paar strukture in plek, om jou te help. Kry 'n buddy, iemand van dieselfde geslag, wat ek sê iemand van dieselfde geslag, wat jou buddy kan wees, wat jou kan help hiermee. Wat, wanneer jy in versoeke kom, dat jy daai persoon bel. Sê, ek sukkel. Help my, kom ons gesels net met my. Wat jou daai sobere gedagtes kan gee. Iemand wat jou kan help, om ook nader aan God te kom. Spandeer tyd met God, werk aan jou verhouding met hom ook. Sit strukture in plek. En ek wil sê, doen dit vandag nog. Gaan sit vandag op 'n plan, sê soos Charles sê, gaan sit op 'n plan, wat jy gaan doen, en 'n plek gaan sit om jouself veilig te hou. Want, in the heat of the battle, is dit baie moeilik. Doen dit vandag. En dan die laaste stap 6, kry professionele hulp. Praat met 'n beraader, en doen alles wat jy kan, om aan jou verhouding met jou man of jou vrou te werk. Om weer vertroue te bou, en daai huwelik te versterk. Nou vriende, ongeag waar jy staan vanoggend, of hier baie van toepassing op jou was, of glad nie van toepassing was nie, ongeag waar jy staan, ons almal het God nodig. En as ons volgens hierdie riglyn, en al die ander riglyne wat God vir ons gee, in sy woord, as ons daarop ons wil leef, dan het ons eenvoudig in die middel van ons lewens nodig. Dis waar hy moet staan. So vriende, kom ons wy onsself opnuut aan God. Ons vra hom net weer opnuut om eerste in ons lewens te kom staan. En ons vra om ons hiermee te help. Elke dag van ons lewens. Amen. Kom ons bid saam. Die Here, baie dankie vir die riglyne wat U vir ons kom gee in die woord, Here. Dankie dat dit so duidelik is, Here, dat U vir ons sulke duidelike riglyne gee van hoe U wil hê ons moet leef, Here, en ook wat ons kan doen om onsself veilig te hou. Ag Here, en ek vra dat U ons sal help, om getrou te wees aan U. Here, om U altyd eers in ons lewens te sit, maar ook om getrou te wees aan die lewensmaats wat U vir ons gegee. Here, om regtig te werk in ons huwelike. En om U in die eerste plek van ons huwelike ook te sit. In die eerste plek van ons gesinne te sit. In die eerste plek van ons eie lewens te sit. Here, en ek kom bid vir almal wat oor hierdie hekkie gestruikel het iewers in die verlede. Here, ek sê vir dankie vir U vergifnis. En ek wil vra, Here, dat U ook sal help, Here, dat U verder sal help om hierdie goede plek te sit. Dat U sal beskerm. Here, dat U die seer in hulle lewens en die seer in hulle huweliksmaats lewens, dat U dit sal opgenees, Here, dat U self genesing en versoening sal bring. Soos net U kan doen. Here, kom help ons almal om wanneer die versoekings kom, en dan so baie van hulle, Here, om weg te hardloop, om strukture in plek te sit wat ons veilig sal hou, en om vandag die besluit te neem, dat U eerste sal wees, en dat ons getroue lewens sal lei. Getroue lewens aan U, getroue lewens aan ons maats, getroue lewens aan ons gesin. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus.
Dis Here, ons leidsman, en ons verlosser. Amen.